Kukurukuku, dingelongo, hij steekt er de neus. Kukurukuku, dingelongo, oh, wat toch jong. Kukuruku, dingelongo, Kostas van vertel. Kukuruku, dingelongo, Laat die wereld vrij. Kukurukuku, dingelongo, zet naar de toekomst. Kukurukuku, dingelongo, als ik aan koekoek zei. Dit is dan nou 6 uur in Diereland en hier volg Haas Das se nuuskas. Sekretaris Voël het bekend gemaak dat koning Leeu gedaan is. Sekretaris Voël sê daar was die afgelope weke baie probleme in Diereland. Eers was daar die veldbrande wat die veld aaklig verskroei het. Gelukkig het daar daarna goeie reën uitgesak en die veld staan alweer mooi groen. Maar daar het so baie diere koning Leeu kom spreek dat hy 'n geweldige hoofpyn het. Dis senuwees, sê dokter Karool Skrap, en hy het koning Leeu van sy pink pille gegee. Dis gelaai met vitamiene en maak die liggaam sterk. Ook het dokter Karool Skrap koning Leeu genooi om gereeld Woensdagmiddag saam met hom 'n potjie golf te gaan speel. Dokter Karool Skrap sê as hy so tussen die bome deurloop, dan vergeet hy van al die probleme van die siek diere. Af muis, ek is nog besig met mediese sake. Mevrou Vink sê haar bloekomblaarstroop is baie goed vir die senuwees en koning Leeu moet 4 akkerdoppies vol daarvan drink. Mevrou Vink sê moeder Raaf hou 'n kalbassie vol daarvan in haar nes aan en sy drink gereeld daarvan as sy ontsteld is. Sy sê dit doen haar so goed. Mevrou Vink sê die diere moet oppas vir te veel pille. In die ou dae het die diere net bloekomblaarsstroop gebruik. Maar deesdae is dit 'n pilletjie vir dit en 'n pilletjie vir dat. Mevrou Bella Bokooi sê sy stem heel hartig saam met mevrou Vink. Los die pille. Vir 'n gesonde lewe het jy nie pille nodig nie, maar 3 ander dinge. Nommer 1, moedersmelk. Dit maak die liggaam sterk. Kyk net hoe lyk haar kleintjies. Ander diere se kleintjies kry gereeld allerhande verkouetjies en siektetjies, maar haar kleintjies bly gesond. Indien daar nie moedersmelk is nie, sal ander melk ook goed wees, maar moedersmelk bly nommer 1. Nommer 2, sê Bella Bokooi, het 'n dier gesonde kos nodig. Vars groente en blaarslaaie. Dis ook gelaai met vitamiene wat baie goed is vir die liggaam. Nommer 3, oefening. Daaraan glo sy. Elke dag 'n bietjie oefening. Bella Bokooi sê sy en die wyfie klub gaan gereeld elke oggend 'n bietjie draf en dit doen hulle so goed. Ook sê Bella Bokooi voort, sy is baie bly om te hoor dat koning Leeu nou gereeld saam met dokter Krap 'n potjie golf gaan speel. Dit is goeie oefening en kan koning Leeu net die wêreld se goed doen. Mevrou Bella Bokooi sê as jy hierdie 3 dinge doen, moedersmelk, gesonde kos en oefening, kan jy maar jou pilletjies weggooi. Jy sal hulle nie weer nodig kry nie. Wanneer moet ek 'n laat berig bring? Bring dit maar. Hier is 'n berig wat ek nou net ontvang het. Gee hom nou, muis. Juffrou Finnie Forel is bewusteloos geslaan en sy het nog steeds 'n knop op haar kop. Dit het so gebeur. Sy en die ander visse het in die rivier rondgeswem. Skielik hoor sy iets in die water plons. Die visse het uitmekaar gespat, maar Finnie Forel was te laat. Iets het haar teen die kop getref. Dit was 'n koeldrankbottel. Mense het in diereland kom piknik hou en die bottels in die rivier gegooi. Koning Leeu is baie kwaad, sê sekretaris Voël. Koning Leeu sê nie alleen het die mense 'n veldbrand in diereland veroorsaak deur nie hulle piknikvure te blus nie, maar dit ook nog. En nou sportnuus. Jy moet gaan kyk of daar nog laatberigte is en gaan regmaak vir die weerberig. Waar gaan jy? Meneer Skillie Skilpad, voorsitter van Diereland se sportklub, sê na die veldbrande begin al die sportverrigtinge weer soos gewoonlik die week. Daar het 'n klagte van moeder Raaf gekom. Elke Saterdagoggend speel sy en die wyfies rolbal op Leeupark. Die drie ou diere, grootoom Flapoor Olifant, oupa Dassie en oompie Barend Wildebees speel nou jukskei daardie tyd op die baan langs aan. Die lawaai is so groot dat die wyfies nie die rolbal kan geniet nie. Moeder Raaf vra nou of meneer Skillie Skilpad, voorsitter van Diereland se sportklub, nie die jukskei na 'n ander dag kan verskuif nie. Sy sal dit baie waardeer. En nou ons advertensie. Voel u moeg en afgemat, voel u oud en der dagen sag. Dr. Karoo skrap se pinkpille gelaai met suiwer vitamine. En nou skakel ons oor na Piet Muis in die weerateljee. Nancy, aan almal wat ingeskakel is op die weerberig, 'n hartlike welkom. Ja, alweer is Piet hier met die weer. Muis! Ja, wat sê die weer? Soos jy kan sien, die son skyn. Dus sonskyn weer en heel wat warmer as die vorige week. Oupa Dassie sal werklik bly wees om dit te hoor. In koue weer het hy maar altyd 'n slegte hoesie. Maar dis nie te sê dat dit warm en droog kan wees nie. Die pyltjies beteken wind en die wind bring nie net altyd wind nie, maar soms ook reën. Dus plek kan daar die moontlikheid van reën wees. En nou elders. Ook sonskyn weer soos jy kan sien, maar baie wind. Die wind kan of lig waai of stormsterkte wees. Maar hoe dit ook al sê, daar sal winde wees. Dus daar is 'n moontlikheid van stormwinde. Ek herhaal, daar is 'n moontlikheid van stormwinde. Totsiens en geniet die res van die aand se programme. Terug na Haasdas. En dit is die einde van Haasdas se nuuskas. Totsiens.